Afriforum het vandag Laerskool Milwersdrift besoek met besigheidsbytjies ons entrepreneurskompetisie vir 2021. Nou, ons het nie net die kompetisie kom bemark hier by die skool en die kinders kom motiveer om in te skryf nie, maar ons het vir hulle ook bietjie entrepreneursopleiding aangebied. En hulle het dit verskriklik geniet en dit is vir ons vreeslik lekker om met ons landse skole saam te werk en om deel te vorm van die groter gemeenskap en om daardie kinders te inspireer, want hulle is die entrepreneurs van die toekoms. Hulle is ons landse toekoms en hulle is diegene wat vir ons die toekomstige leiers gaan wees en die verskil gaan maak. Entrepreneurskap. Wat is entrepreneurskap? Entrepreneurskap is die ondernemingsgees. En 'n entrepreneur is iemand wat nie net nuwe idees uitdink nie, maar dit verder tot winsgewende sukses ontwikkel. Besigheidsbytjies het my vandag geleer van entrepreneurskap en hoe om 'n besigheidsplan op te rig. Ek waardeer dit vreeslik baie en ek kan dit saam met my neem in die toekoms. Ons het vandag die voorreg gehad dat Afriforum besigheidsbytjies by ons kom kuier het. En ons leerders van graad 3 tot graad 7 het baie inligting ontvang en wat hulle definitief geprikkel het om betrokke te raak by entrepreneurskap. Entrepreneurskap is deel van die EBW curriculum in graad 7, maar ons het goed gedink om ons kinders reeds nou te prikkel met hierdie beginsel. As ons kyk wat op die oomblik in Suid-Afrika en die wêreld gebeur het na die COVID-19 pandemie, is daar definitief opsies en geleenthede vir entrepreneurs en dit sal goed wees as ons hulle op hierdie stadium bewus maak daarvan. Dit is vir hulle in Afrikaans aangebied, baie professioneel, op 'n hoë vlak en meer op 'n verstaanbare vlak, sodat almal daarvan kan bewus raak. Ons beveel dit aan vir alle skole om julle kinders ook die geleentheid te gee om betrokke te raak by hierdie aktiwiteit en om sodoende hulle algemene kennis te verbreed en vir hulle geleenthede vir die toekoms te skep. Want die kinders waarmee ons nou werk is die toekoms van Suid-Afrika en die wêreld. Baie dankie aan Laerskool Milwersdrift dat ons vandag hier by julle kon kuier. En ons is seker ons gaan nog 'n lang pad saamstap en saam met al die skole van die land om saam so 'n verskil te maak vir entrepreneurskap.